Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Op een stadium op die plaas het ons sonder krag gesit. En dit is so dat ons 'n kragopwekker gehad het, 'n ou lister, en dan moet jy die slinger draai, dan moet jy die lister aan die gang kry. En dit was nog voor die tyd dat ons sonkrag gebruik het. Nou ek weet vir 'n feit, as jy die aand moet buite toe gaan en hierdie lister afskakel, en dit was 'n aand wat dit bewolk was, daar's nie 'n ster in die lug wat jy kan sien nie, dan is dit pikgiet donker as jy nou hierdie lister afgeskakel het. Jy kan jou hand nie voor jou gesig sien nie, want is in totaliteit in donkerte gehul. En die oomblik wanneer jy net 'n lampie aansit, dan breek die lig deur, dan kom die lig, skyn die lig deur, en dan kan jy dalk weer sien wat rondom jou gebeur. En dit is presies hoe Jesus werk. Jy sit in 'n donker tyd. Jy sit in 'n tydperk dat alles rondom jou swart is en jy voel, ek gaan nie hier deurkom nie. Dit is net heeltemal te swart. En dan kom die lig van Jesus, dan skyn sy lig in. Partykeer soos 'n weerligstraal, slaan dit in jou situasie en dan word dit verlig. En dan besef jy, ag, dit is nie so erg nie. Hierdie duisternis verdwyn voor die koning van alle konings. Jesus is die God van lig. Ek eer hom, ek dank hom dat hy altyd daar is om situasies te verander, ons op te tel en die lig in ons lewens te laat inskyn. Herlewingsgroete.